Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Saterdagoggend. Ja, ons gaan voort met Johannes 9 en ons lees vers 35 tot 41. Onthou die hele ding, waar het alles begin? Daar was 'n blinde man. Die disippels vra, wie se sonde is dit? Die Here Jesus sê, nee, julle dink verkeerd. Hy is nie blind oor die sonde van iemand nie. En dan genees Jesus hom en dan hierdie hele ding van die Fariseërs, want dit was nou op 'n Sabbat wat hy genees is en hy word uitgeban uit die sinagoge. En nou lees ons van vers 35. Jesus het gehoor dat hulle hom uitgeban het en toe hy hom raakloop het hy gevra, glo jy in die Seun van die mens? Hy het geantwoord, wie is hy, meneer, sodat ek in hom kan glo? Jesus het vir hom gesê, jy kyk na hom, hy wat met jou praat, dit is hy. Toe sê hy, ek glo, Here. En hy het hom aanbid. En Jesus het gesê, ter wille van 'n beslissing het ek na hierdie wêreld gekom, sodat die wat nie sien nie, kan sien, en die wat sien, blind kan word. Van die Fariseërs wat by hom was, het dit gehoor en vir hom gesê, ons is tog nie ook blindes nie. Jesus het vir hulle gesê, as julle blind was, sou julle geen sonde hê nie. Maar nou sê julle, ons sien, daarom bly julle in julle sonde. Geliefdes, twee sake hier. Ons lees hierdie term, glo jy in die Seun van die mens? Nou, dit is 'n absolute messiaanse term. Dit kom uit Daniël uit en ons wat nou hier in Wenen besig is met 'n Bybelstudie oor Openbaring, hoor daai term ook baie keer in Openbaring, absoluut as 'n verwysing na die Here Jesus Christus. So hierdie persoon word gekonfronteer met, glo jy in die Seun van die mens? En dan antwoord hy eerlik, wie is hy, meneer, sodat ek in hom kan glo? En wanneer Jesus homself dan openbaar, dan is hierdie ou se woorde onmiddellik, Here. Nee, ek glo Here. Hy erken dadelik dan wie Jesus is. Nou kom die gesprek oor na die Fariseërs. En geliefdes, in jou Bybel gaan jy sien die opskrif van hierdie gedeelte wat ons gelees het, staan geestelike blindheid. Want Jesus sê die wêreld is blind. Almal wat hom nie sien as Christus nie, is eintlik geestelik blind. En nou wil ek vir jou vra vandag, het jy al toegelaat dat die Heilige Gees jou oë oopmaak? Het jy al toegelaat dat die Heilige Gees gee dat jy kan sien wie Jesus regtig is? Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie teks mag lees. En ja, Here, ons sien dat U die Christus is en ons glo in die Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.